Ek is Hannes Nel, ons boer in die Christiana area. Ons boer aardappels. Boerdery se naam JC Nel Boerdery. Hy is gefundeer in 1989 en ons het so in 1996 het ons toegang tot die aardappelbedryf gekry en deel van Wesgro geword. Ons produksieseisoen begin einde Februarie en ons eindig hier ongeveer einde Augustus, middel September, afhangend van ons opbrengste en afhangend van hoe die prys ons gelei het deur die seisoen. Die verhouding tussen moere en wat mark toe gaan, gaan basies oor grootte. Ons het verlede jaar so 22% saad gepak en die res van die oes is mark toe. Ons boerdery streef daarna om die goeie gemiddeld te kry van hoogste opbrengs met die beste kwaliteit. En ons poog ook dan in daai proses om vir ons medeboere die beste saadkwaliteit te gee. Die uniekheid van ons boerdery spruit daaruit dat ek dink ons boer relatief goedkoop. Ons sal nie spaar op belangrike insette soos kunsmis, ons bemestingsprogramme en ons chemie nie. Maar ek dink oorhoofs boer ons relatief goedkoop met baie goeie uitsette. So ek beskou ons boerdery as ongelooflik doeltreffend in daai opsig en ek dink dis wat hom baie uniek maak. Ons het nou 'n redelike groot dam gebou wat vir ons in staat gaan stel om grond wat ons hierdie jaar aangekoop het ten volle te benut en te ontwikkel. So die visie vir die toekoms is die 40 hektaar wat volgende jaar bykom en van daar af gaan ons nogal redelik met sonkrag uitbrei van nou af. Manie se bydrae tot die boerdery is ongelooflik. Dat die hele dimensie van die boerdery kom verander. Ag, net om by die bemesting te begin, loop hy 'n mooi lang pad vir 2 jaar nou al met Bernard en Ortwin, wat ek moet noem. Hulle is besig om die data bymekaar te maak wat vir ons gaan baie baie werd wees volgende jaar. So hy maak 'n enorme verskil en ek moet sê met Pieter en JC saam met hom, ek is baie opgewonde om te sien waartoe gaan die boerdery vat. Ja, ek dink die kinders bring 'n hele ander dinamika. Ons is kinderlik opgewonde oor die bydrae wat hulle doen. Onthou, hulle is entoesiasties, hulle is lewenslustig, hulle het hierdie borrelende gevoel van ma, pa, kom ons doen dit, kom ons probeer dit. En ja, dis aansteeklik in ons boerdery. Ons geniet dit. Ons lê vir baie in 'n seisoen ten minste 3 keer lê ons die mooiste op die mark. Dis gewoonlik ons Sifra blokke wat op 'n sekere tyd geplant is, wat op sekere tyd deurkom. Kyk, ons kwaliteit beskerm ons al 'n handelsmerk. Ons is baie trots, ons sal eerder 'n ding wat amper eerste graad kan wees, 'n tweede graad pak om jou sakkie te beskerm. Ons is ook baie streng met kwaliteitsbeheer, want dit is jou sakkie wat jy beskerm. Ons nog self betrokke is, ons is nog self by die sortering. Dit is vir ons baie belangrik om ons kwaliteit uit te kry daar buite. Ek het baie vertroue in sisteme in die land. Ek dink daar's soveel jong mense van alle rasse wat gegradueer nou wat ongelooflik baie kennis het. Ek dink ons land beweeg het in 'n baie goeie rigting vooruit. Boerdery beteken die voorreg wat die Here vir jou gee om in die grond te kan krap. Ek dink nie daar's 'n lekkerder reuk as grond wat omgeploeg word nie. Dis boerdery se eerste plek vir my. Dis 'n passie en ek dink boerdery gee jou eintlik die geleentheid om alle fasette van die lewe te hanteer. So is 'n groot voorreg. Maar boerdery beteken vir my dis regtig 'n gawe om te kan boer. Die dag toe ek begin boer het, het ek besef dis nie net my werkie, dis 'n roeping. En ons sit hart en siel in elke sakkie aardappels in wat uit hierdie pakstoor vir ons uitgaan. Dis vir ons 'n groot trots om 'n hoë kwaliteit produk aan die res van die land beskikbaar te stel.